Hallo julle. Hallo. So ons het 'n naweek bietjie proue gehad. Daar by Flamingo Bay. Sam, lekker tweede gekom. Ja. Hoeveel vis? 14 vis, 15 kilos. Lekker. Ek moes maar happy wees met 'n ou agste plekkie. 9 vis. 9 vis vir 6.62 kilos. Maar ek het niks vis gehad tot 12 uur. Van 12 Ja. af. My oggend was bietjie stil. Ek het by die een stok draai die babers teiken, want Sam het vroeg in die babers ingekom. So toe draai ek die babers jag, maar dit het nie gewerk nie. Toe ek terug switch na karp toe. Toe kry ons daar 'n paar karpe in die net om die 3 vis 9 te maak. Goed so. Ja, ek het begin, ek het my een karpstokkie op 105 gehengel. En die babers het ek oopspoel, net geslinger, daar 165. Ek het so voor 10 het ek 7 babers in die sak gehad en 2 karpies. En 12 uur het ek 12 vis gehad en toe begin die babers stil raak. En toe gooi ek kop uit, toe los ek maar dit was 'n bietjie vir 'n fout, ek moes maar gejaag het vir die karpies. Toe later, toe het ek gou my karpstokkie weer terug ingesit en toe vang ek twee karpies. Maar ja, dit is snaakse water. Die vis, een oomblik en by die vis, die ander oomblik is daar niks. Dis daar nie 'n byt op die Die oewer. weer was deur hom. Ja, die weer was, dit was baie moeilik. Maar lekker. Maar 'n lekker dag. Boys, as julle ons wil join by die Pro Act, dis baie lekker. Jy kan goeie cash wen op die dag. Ons hou weer die 20ste en die 21ste Desember gaan ons weer 'n Pro Act hou by Flamingo Bay. En by the way, hoekom ons so baie Flamingo Bay boek, die finals einde Mei gaan ook by Flamingo Bay wees. So as julle wil deel raak, dis nog vroeg genoeg om in te klim en te kwalifiseer vir die finals. En by the way, Mloukie het vir my gesê die 20ste 21ste Desember gaan hy 'n van die kompetisie maak 'n Let's Go Fish program. So die camera crew gaan daar wees, Mloukie Louise gaan daar wees. Hulle gaan kom film en Let's Go Fish doen daar. Ja, en die lekker ding is as jy top 3 plekke kry vir die dag, gaan jy 'n groot cheque hê. So die 3 wenners vir die dag gaan staan met hulle cheques, met hulle prysgelde op, wat nou 'n lekker foto is, wat julle kan vir almal wys dat julle 'n groot cheque gewen het. So ja, dit is ons gaan dit 'n bietjie interessant maak. En daar sal 'n paar ekstra pryse wees vir die kinders. En ja, so aan. Ja. Juniors en dames betaal R150 elke kop. Hulle betaal net in die pool nie. Seniors betaal R250 'n dag vir julle kompetisie. Dan is daar poolgeld. So as daar 40 seniors inskryf vir die dag, dan hoe dit werk is R100 daarvan gaan vir die Pro se pool vir die finaal. Ander R100 gaan vir die pool vir die dag. So as daar 40 penne in sit, is die pool R4000. 50% daarvan gaan aan die wenner van die dag. So as daar 40 mense is, R2,000 vir die dag. As daar en dan R2,000 vir die dag, die derde plek kry 35%, ag, tweede plek 35%, derde plek 15%. So jy kan regtig maklik jou naweek se geld plus ekstra terugmaak. Ja. So yes, as julle wil deelneem, DM ons hierso of gaan op die Facebook page. Gaan op die Facebook page van Pro Act of van die Latswaiers. Download die app. Download die app, die Professional Angling Circuit op Play Store. Kyk wat gaan daar aan. Ons nommers is ook by die kompetisies as julle ons daar wil WhatsApp om deel te raak van die kompetisies. Ons sal kyk of ons die link vir julle vir die app op die video kan sit of in die Weet jy wat, ek gaan die link van die app gaan ek hier in ons bio sit. Okay. Waar ons YouTube is, gaan volg ook ons YouTube Latswaiers. Asseblief subscribe bietjie daarso. Dit kos jou niks om te subscribe nie. Ons wil bietjie vir julle meer video's daarop sit. Dankie. Maar dankie. Cheers.